Hart is baie seer. Ek soek geld van julle af nie, ek soek niks. Weet jy wat, Cordell? Miskien het die Here maar my gekies om ander mense te red. Want die storie is soveel groter as wat julle dink. Ek gaan dit sê en ek gaan dit sê vir die laaste keer. Vir enigiemand wat vra, is sy dogter okay? Sy is in die mees veiligste hande in die wêreld. 'n Vrou wat en 'n ma en 'n pa met gaan nie soveel kinders nie. Sy het 'n paar kinders en Chloe is daar. Sy is baie safe. Sy is in die safeste hande in die wêreld. Ek kan dit vir julle waarborg. Dit is hoekom ek nie geworried is nie, want ek weet daai vrou het 'n hart van goud en ek kan haar sien deur haar. So as julle dit wil weet, sy is 100% in 'n goeie plek. En as enige iemand, ek het vroeër met Bianca ook gepraat, toe sê ek vir Bianca, as iemand haar wil wegvat daar, dan sal ek en Bianca 'n statement gee. Want ek weet waar sy is. Sy is by 'n Indian vrou. En ek kan vir julle een ding vertel. Dis 'n goeie vrou daai. Ek gaan nie die location gee op TikTok nie. Maar al wat ek vir julle kan sê, ek het haar al 2 keer gesien. En ek weet sy is gelukkig. En ek weet sy is okay. En sy gaan my seker hoor. Maar sy is okay. So al wat ek sê is ek onthou my hart is nog steeds seer. Ek het niks geweet tot wat ek uitgevind het wat John Melvin vir almal vertel het nie. Maar ek weet net, ek wil net vir julle waarborg, daai kind is op 'n baie goeie plek. Ek weet dit. Sy is saam met 'n loving family. Ek weet dit. I know it for a fact. Ek kan ongelukkig nie die hele goed vertel en alles vertel nie. Alles wat John Melvin julle vertel, asseblief, take it like a pinch of salt. Because it's really like a pinch of salt. Wees versigtig. Daar is so baie vrouens wat uitgereik het na my toe en mans. My nie. Gaan dit? Goed, dankie, en jy? Net 'n kort vraag. Moes jy dit gevra het nie. Het gaan nou right hierdie kant. Hoor jy, Ben? Jy gaan nou vir my sê, my nie, jy is van jou kop af. Ek lê en dink nou hierso. Ek ken nou jou ma, maar die rukkie wat jy dit nie vir jou lekker is nie, wil jy dit nie net oorweeg? Laat sy net vir die rukkie, jy steek alles weg, né? Net by jou kan kom bly, dan is daar iemand wat darm jou hart kan voel als Nee. gaan jy Nee, my nie. Nee. Because ek kan nog al my hele lewe lank het ek gedeel met alles by myself. I've learned to deal with it by myself. Ek het nie mense nodig om my te help om met dit te deel nie. I am strong enough. Ek het God aan my kant. Die Here ken my hart. God has never forsaken, never left me. Ja. Nee, So, nee, ek wou net gehad het jy moet nie alleenig wees nie. Nee. As jy wil huil, huil jy en is daai persoon daar is en hy Ek word my nie, ek waardeer wat jy sê, maar ek weet ek het al deur baie gekom in die laaste tyd. En weet jy wat? Ek het sterker geword binne myself. Al huil ek, Ja, dis reg. laat ek huil. Gee my dit. Laat ek huil. Okay. As jy dit so verkies, is dit reg. Dit is die beste ding, want weet jy wat? Ek wil nie mense om my seermaak nie. Ek is nie hier om julle seer te maak nie. Ek is nie hier om enigiemand anders se seer te maak nie. Onthou net. My ma kan nie handle wat ek kan handle nie. Ongelukkig kan sy nie. Ja nee, ek weet. Maar dis hoekom ek sê steek alles weg. So, ag nee, net ek het net gedink vir 'n asempie, maar bin ons is hierso. Ons is hier vir jou, ons luister vir jou en kan ons net vir jou raad gee of ietsie. Moet net nie alleenig voel nie, hoor jy? En kyk baie mooi Nee, na ek voel nie alleenig nie. Ek luister, weet jy wat? Is permanent altyd daai "You are awesome in this place, mighty God" wat speel in my huis altyd. Ja. So, ag ek ja. Ek weet baie mense dink, ag, wie is jy, wie is jy, wie is jy? En weet jy wat, ek is op my knieë, ek is op my hande. Nou maar weet jy, dit is wat die Here van ons verwag. Jy's nou daar, maar jy gaan Ek is opstaan. nie 'n perfekte persoon nie. Ek weet dit. Niemand van ons is perfek nie. Ben, niemand nie. Dus jy gaan weer opstaan. Partykeer is dit nie so maklik nie, maar jy gaan weer opstaan en dit gaan weer beter wees. Ek meen jy het nou 2 groot verliese in jou lewe gehad. En ek weet nie wie het eendag vir my gesê wat die ergste trauma is nie, is dood. Enige verlies. Weet jy wat, Hy trek. Myne, net om jou, my nie, sorry, net om jou te stop. Ek het so baie trauma in die laaste paar maande deurgegaan. Ek sien nie sielkundige. Want that is holiday. Dis goed. Ek doen wat ek moet doen. Maar ek kan vir jou een ding sê. En ek gee nie om wat enigiemand sê nie. En ek is drink partykeer, ek vloek, ek is 'n sondaar. Nee, ons almal Guy, wag, laat ek klaar praat. Ek's gay. Ek's dit. Maar weet jy wat? Ek weet Jesus. Is nog steeds hier by my. Hy's lief vir jou net soos wat jy is, Ben. En baie mense daar buite kan dink dat God jou verlaat. Nee. En weet jy wat? Die Here verlaat jou nooit nie. Maak nie saak of jy drink, of jy hoe sleg jy is, of wat jy is nie. Ek is nie 'n pastoor nie. Ek is nie 'n pastoor of niks nie, maar weet jy wat? Solank Ek jou weet nog geloof altyd. is. Kan ek klaar praat, asseblief? Ja, Ek weet nog altyd in my hart dat ek weet die man wat langs God gesê sit hang net op die kruis. Die sê hy vir God, "Will you remember me?" Sê ja, hy wil. Because he believed. So baie keer het 'n mens net een ding om te onthou. Is dat solank jy glo hy is die seun van God en jy vra om vergifnis in jou hart, sal hy jou aanvaar. Nee, definitief, Ben, definitief. Dit voel nou vir jou moeilik, jy weet nie waar jy is nie, maar weet net, elke tree wat jy gee, dra die Here jou nou. So. Dit is eintlik al wat ek vir jou wou kom sê het. Ons is hier vir jou en ek het nou van jou ma 'n voorstel gemaak, maar kat het uit. Nee, dit gaan nie werk nie. Ek wil nie, my ma kan nie al daai goed handle. Ek weet. Daai diepte van hoe seer dit is in my. My ma kan dit nie handle nie. Sy kan nie. She doesn't have the capability. Ek ken haar as persoon. Al dink julle sy is sterk, sy is nie sterk genoeg om daai te dra wat ek dra nie. Ek dra my eie kruis. En my ma is nie sterk genoeg nie. O nee, dit is dit reg, Ben. Maar weet net, ons is hier so en praat, dan laat dit jou beter laat voel. Niemand gaan jou oordeel of iets nie. Ek worry nie of mense my oordeel nie. Nee, ja, ek Ek sê is 6 jaar hier, 7 jaar. Wat ook al. Mense kan my oordeel soveel soos wat hulle wil. Ek was al gesuip. Ek het al geval. Ek het attempted suicide. Ek het alles. Ek het probeer weer lief raak. Ek het weer probeer. Baie ou Ben. Ek dink ek het 'n familie. Ja, nou is hulle weg. Ai, ou Ben. Onthou wat ek altyd sê, it's not how you fall, it's how you stand up. Stand up, ja. And when you've fallen so much in life, you master the arts of standing up. Ja. Ai, ou Ben. Nou, dan dink jy nie jy wil bietjie gaan lê nie? Hoekom moet ek lê? Ek lê die hele tyd, ek slaap Ja, dan maar nie. weet jy wat, dat jou gedagtes net 'n bietjie afdwaal na iets anders te toe. Net vir 'n rukkie, man, as 10 minute is, vlieg jy op en trek jou plakkies aan en doen jy gou weer iets. Ja. Dis wat ek dink. Maar anders moet jy sterk wees, Ben. Ons luister vir jou. Ons is hier so. So ja, en dan onthou net dat ek regtig aan jou dink en my hart is regtig saam met jou seer, ongeag wat gebeur het. Jy weet, ek is een van die TikTokkers. Ek is in almal se boksies. Ek klim nie maklik 'n boksie nie. Ek sit hier in die comments en luister ek net. En